Ja, dis nou natuurlik van Reobot, wat ek wou daar sê. Is nog altyd Unam, Unam, kyk daar, hulle vat hulle aan van die begin af, Unam. Hulle speel baie, baie gedetermineerd, hulle wil hier so 'n punt bewys hier so. Dis Vliete, Vliete, Viola Vliete, sy maak 'n foutie, kyk daar, binne die eerste minuut, draf sy oor.